Baie welkom by vanaandse geleentheid. Montana Harkness Hoek in Witfontein is nou al redelik gewoond aan die geleenthede. Dit is ons 6de geleentheid saam. En vanaand baie welkom aan Wonderboom gemeente wat ook om kuier om ook te kyk na hulle musiekbediening in die toekoms, veral vir die jong mense. En ons hoop dat vanaand ook vir julle 'n verrykende geleentheid sal wees soos saam met ons gemeente. Die gebruik is dat ons maar elke keer 'n nuwe vlam of 'n nuwe vonk na die tafel toe bring. Ons oefen dit saam. En so het ons by mekaar baie liedere in die laaste 2 jaar geleer, sodanig dat ons al 'n rukkie kan besig wees met die klompie liedere wat ons nie baie geleer het. Dis liedere waar ons regtig daarop uit is om die Here se naam groot te maak, om te loof en te prys. Daar is soveel momente wat in die liedboek daar baie keer nie beskryf word in ons verhouding met God nie. En hier in die vlambindel en die vonkbindel is daar baie keer 'n lied wat daardie moment in ons persoonlike verhouding met God so mooi kom stel. Daarom baie hartlik welkom vanaand aan 4 gemeentes se lidmate wat hier saam is. Ons hoop dat ons elkeen 'n ontmoeting met die Here sal hê. Dis die kosbare geleentheid wat ons elkeen het om vanaand 'n ontmoeting met die Here te mag hê. Ek wil sommer vooraf baie dankie sê vir almal wat hard geoefen het, almal wat hard saamgewerk het. Die musiekspanne van 3 gemeentes, voorsangers van 3 gemeentes het reeds donderdag aand hard geoefen. Ons het klompie dinge gereed gekry, die dataspan, baie dankie vir julle tegniese werk, baie dankie vir ure wat vooraf ingesit is. Vir net 'n paar reëlings, vanaand is dit donker in die saal en ek dink mense wonder hoekom is dit nou so donker. En hoekom sit ons so rondom die tafels by daar 'n lanterntjie? Ek dink mens sal baie gou besef by ons tema vanaand, lofliedere om middernag, dat dit 'n geleentheid is wat gebore is in 'n baie spesifieke situasie daar in Handelinge 16 wat ons nou gaan saam lees. Maar vooruit en net meer agtergrond daaroor, dit is 'n situasie binne in die tronk, maksimum sekuriteit, waar 2 kinders van die Here daardie nag saam is en hulle is onregverdig van die tronk gegooi soos ons gaan hoor. En hulle kan baie dinge kies. Hulle kan regtig kies om te murmureer, kwaad te wees vir die Here omdat hulle so sleg behandel is. Hulle het net goeie werk gedoen, hulle het in sy naam gepreek, hulle het in sy naam bedien. En hier sit hulle in houtblokke in die donker. En ons wil vanavond iets van daardie atmosfeer probeer skep. En ons het die musiekspanne van die 3 gemeentes die opdrag gegee as Paulus en Silas die geleentheid gehad het om 'n vlam en vonkbindel se liedere te ken. Watter 6 liedere sou Paulus en Silas daardie nag om middernag gesing het tot eer van die Here? En ons het so dan 18 liedere gekies, elke gemeente dan 6 liedere gekies wat ons gaan deel vanavond met mekaar, wat ons glo liedere sou wees wat iets van hierdie 2 manne se hart en gesindheid sou uitdra daardie nag toe hulle tronk vol gevangenes stil geword het en geluister het na lofprysing tot eer van die Here. Ons weet nie hoe die 2 manne se stemme geharmonieer het nie. Was hulle 2 basse wat gesing het, 2 tenore? Ons weet nie, maar dit was 'n duet. En ek dink mense sou so graag 'n MP3 wou gehad het vanaand om net te hoor hoe dit geklink daardie dag toe 'n tronk stil geword het en God daarop geantwoord het met 'n aardbewing. Die tronk se deure het oopgegaan. Ek wil net 'n orderreëling tref. Ons gaan vanavond baie spontaan wees. As jy wil voel jy wil staan en jy is nie iemand se pad nie, dan staan jy as jy wil sing. Maar ons het onder plekkies ingesit dat ons nou sê ons sit of ons staan. En dit is 'n geleentheid waar baie liedere baie die geleentheid skep dat die mense graag sou wil staan om die Here te loof. En daar's ander liedere wat mense dalk meer ingetoe ook gemaklik sou kon sit om dit te sing. Volg maar die bord daarbo. As jy graag heeltyd wil staan, beweeg dan net kant toe of na plek toe waar hierdie niemand se pad sal staan nie. Ek wil baie dankie sê ook vir Dominee Kobus vanaf hy soek wat vanaand hier is. Ek weet dit is aan toe preek vanaand self by Montana en baie welkom ook aan elkeen van julle wat spesiaal hier is. Voor ons verder gaan, kom ons sit iets om bid ons. Almagtige Hemelse Vader, Here baie dankie dat ons met lied vanaand die naam kan groot maak. Dan sê Here, ons is vir U baie lief. U is ons lewe. U meet vir ons elkeen 'n pragtige deel af wat ons van U ontvang is vir ons net mooi.
Heer, ons gaan nie gee my al die eer, ons fokus op U en op niks anders nie. Ons lewe maak aanspraak op baie tyd van ons lewens, Heer, en maak aanspraak, Heer, om die kosbare plek wat in ons lewens het te vat. Ons wil vanavond iets sê, Heer, U is ons eerste, U is alles in ons lewens. En ons fokus op U en ons maak U naam groot met elke liewe lied wat gesing sal word. Dankie dat ons met inspirasie van een Paulus en een Silas vanavond een liedkie sê het op die tafel. Dat ons dit met mekaar kan deel. Mag ons getuig van geloof, vertroue, hoop, genade, liefde en soveel ander dinge wat met elke lied ter sprake sal kom. Ons wil bid vir elke gemeente wat verteenwoordig is vanavond die het dat ons Heere altyd die fokus so op U sal stel om te weet dat ons wanneer ons in U is, in U en in ons, is daar altyd groei, want U lewe in en deur ons. Ons bid die dinge met die wete dat ons diep, diep afhanklik is van U, in die naam van Jesus. Amen. Nou net om die atmosfeer te skep, wil ek graag Handelinge 16 lees, daar vanaf vers 16, my bekende gedeelte, ons ken die gedeelte so goed, maar lees saam met my. Terwyl ons een dag na die bidplek toe op pad was, het ons een slavin tegekom en wie daar een waarsêers gees was. Deur waarsêer het sy vir haar eienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskreeu, hierdie mense is dienaars van God die Allerhoogste. Hulle vertel vir julle hoe julle gered kan word. Sy het baie dae na mekaar gedoen, totdat Paulus dit nie langer kon hou nie. Hy het omgedraai en vir die gees gesê, ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit daar uit. Die gees het op daai selfde oomblik uit daar uit gegaan. Toe haar eienaars sien dat sy nie meer geld vir hulle kan inbring nie, het hulle vir Paulus en Silas gevrybring na die owerheid toe op die stadsplein gesleep. Hulle het hulle voor die stadsbestuur gebring en gesê, hierdie mense is jode wat moeilikheid maak in ons stad. Hulle wil vir ons gebruik en leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie. Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle klere van hulle laat afskeer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Nadat hulle baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in die houtklop vasgeklem. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister. Skielik kom daar een groot aardbewing wat die fundamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeie het losgeraak. Die bewaarder het wakker geskrik en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, want hy het gedink, die gevangenes het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geskreeu, moet nie jouself doodmaak nie, ons is nog allemaal hier. Toe die bewaarder hulle gevra, die sel ingestorm en bewind voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitenkant toe gevat en gevra, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Hulle antwoord hom, glo in Here Jesus en jy sal gered word. Jy en jou huisgesin.
idee gekry wat dalk daardie nag van afgespeel het, toe Paulus en Silas die Here geloof en geprys het. As mens mekaar die groot woord gee en sê, kom ons fokus, dan is het so dat ons manne wat al die teleskoop gekyk het, weet dat jy die oog toeknyp en jy fokus op een ding daarvoor, en dis daar die bokse blad of die bokse kop, jy fokus op een saak. Jy skry op 2-3 goed gelijk fokus, en fokus is die ding wat jy net op een ding op een slag kan doen. En so is dit so dat daar ook toetse gedoen is om te kyk, watter ouens is die gelukkigste van die medaillewenners by Olympiese Spele, die ouwe die goud wen, die ouwe die silwer wen, of die ouwe die brons wen. En dis natuurlik, so as jy die goue medaille gewen het, dan is jy deur die wolke, jy is die beste in die wêreld, in jou type sport wat jy beoefen, jy is dieper gelukkig. Maar toe hulle gaan toetsen doen tussen die silwer en die brons medailles, en een baie interessante bevinding gemaakt om te sien dat dit toe nie so is dat een silwer medaille wenner gelukkiger is as een brons medaille wenner. Want dit het alles met focus te doen. Waar, wat sien jy raak in daar die posiesie wat jy verwerf het? Een silwer medaille wenner focus op die feit dat ek was net nie goed genoeg geweest om daar die eerste plek waarvan ek so hard gewerk het, dit te kry nie. En daarom is dit al die ongelukkigste ou op die atletiekveld of in die sportwereld in die Olympiese Spele. Die ou het tweede gekom het. Die brons medaille wenner is so gelukkig, want hy besef, ek kon die podium gemis het, maar hy het ek een plek op die podium, dit is nou wel jou laaste plekkie, maar ek het derde gekom, ek is baie, baie gelukkig. En so is ons elkeen sy lewe, die heel dag gesaai vol dit wat ons fokus. En ons het baie keer kies is om te fokus op negatieve dinge, ons kan fokus op positieve dinge, en ek dink dis waar mens baie keer sien dat daar twee groepe is. Mens kry klaakouse, wat heel dag iets sal vind, maak nie saak hoe goed iets is nie, hulle sal altyd iets vind om negatieve opmerkings daarby te maak. En dan kry mens een ander mens, wat altyd maak nie saak hoe slegge ding is nie, iets positief sal vind om wel te sê. Mens sal seker van die laaste groep kom praat as aanbidders, want ek dink dis wat Paulus en Silas daarin mag doen, toe hulle kies om in hulle baie slegte omstandighede, donker omstandighede, toe hulle kies om nie die slegte raak te sien. Hulle fokus daarin nag nie op hulle omstandighede nie. Hulle fokus nie op hierdie pyn, die bloed wat loop, die ongemaklike situasie, is donker, dis maksimum sekuriteit, hulle is mishandel, hulle is onrechtvaardig mishandel, hulle kan murmureer, hulle kan kla, en so die hele tromp daarin nag kon jy net elke klomp gemurmureer en pyn kla en alles gehoor het. Maar die twee manne besluit, hulle gaan nie fokus op hulle omstandighede nie, maar hulle gaan fokus op iets groter as dit, hulle fokus op God. En dit het 'n ander uitkomst gebring daar die nag, toe hulle dit begin doen het. Mens dink aan die disippels, wat biddend wag op die uitstorting van die Heilige Gees. Hulle wag, en hulle wag en hulle fokus, en hulle weet, Jesus het gesê, dat daar iemand sal kom, dat die Heilige Gees op hulle uitgestort sal word. Hoe dit gaan gebeur, weet hulle, en hulle kan nie heeltemal voorberei nie, maar hulle is biddend aan die lofprys, wagtend op die Here. En ek dink die interessante ding om te sien is, wanneer mens so fokus, soos wat hulle gefokus het, beteken dit nie om in te zoom, soos ons dier die teleskoop kyk nie. Maar beteken om te fokus, beteken dit dat jy terugstaan en een groter prentjie kry. En dis wat Paulus en Silas daarin nag gekry het, om te weet, maak nie saak hoe sleg ons omstandighede is nie. God is in beheer, en God sal ons help. Ons hoor nie dat hulle klaan, ons hoor lofliedere, ons hoor gebed. Is dit nie wat Jesus gedoen het aan die kruis? Hy kon gefokus het op al daar die pyn, op spykers wat deur sy hande geslaan is en deur sy voete geslaan is, deur al die pyn van marteling 2 keer onder Pilatus en onder Caiaphas. Hy kon gefokus het op al daar die fysische pyn. Maar Jesus fokus in daar die oomblik op jou en my. Toe hy ook daar die groter prentjie sien en weet, dit gaan nie oor my pyn nie, dit gaan oor die prys wat ek nou bring en betaal vir die sonde van die wêreld. Jesus daar aan die kruis kon fokus op dit wat belangrik is. Dalk nooi Jesus, Paulus en Silas vir jou en vir my ook vanaand om, baie keer net ons hoop en ons geloof en ons liefde te vind
wanneer ons kan fokus op die belangrike dinge, nie op ons moeilike omstandighede nie, maar op 'n God wat groter is as ons moeilikste omstandighede. 'n God wat wil voorsien, 'n God wat al die krag het om 'n verskil te maak. Kan julle dink wat se ervaring sou dit wees as ons vanaand nog so sing en daar is 'n aardbewing en ons ervaar iets van 'n groot antwoord wat die Here vir ons gee. Maar ons het vanaand nie 'n aardbewing nodig nie. Ons weet die Here is hier en hy hoor vir jou en vir my. Hy hoor ons dankbaarheid uit ons harte uit. Soos 'n Silas en 'n Paulus daardie nag toe hulle vir Jesus groot gemaak het in hulle lied terwyl hulle kom murmur jy. Yeah.
'n stil gebed. En ek wil vra dat terwyl ons so stil is, elkeen sal besig wees met sy eie gefokuste gedagtes saam met die Here. En jy ook vir die Here sal sê vanaand dat jy ook dalk kies om nie te fokus op jou omstandighede die elke dag en dit wat jou oorweldig nie, maar jy ook kies om te fokus op die wonderlike wete dat hy saam met jou die pad stap, dat jy weer donker dieptes lei en dat hy altyd daar is vir jou. So terwyl ons so sit, elkeen net besig met sy eie gedagtes, kom ons bid en sê vir die Here dankie vir die voorreg dat ons op hom kan fokus.
vir die kosbare aand wat jy vir ons gegee het. Dankie vir elkeen wat vanaand spesiaal moeite gedoen het om hier te wees. Stuur ons uit mekaar uit met die opgewondenheid wat die Paulus en Silas gehad het, nadat die trompe water tot bekering gekom het daar die nag. Mag ons die goeie nuus altyd deel wat in ons leef, tydig en ontydig. Seën ons elkeen op ons verskeie weë van hier af, as die genade van ons Here Jesus Christus, liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons elkeen is en bly. Amen. Baie dankie julle, as die ligte aangaan, kan ons 'n koffie en teetjie daar agter kry. Baie dankie vir elkeen se teenwoordigheid.